Kom ons maak een lekker prentjie. My prentjie vandag gaan sê, ek is lief vir jou. Want as ek 'n vlerkie drukkie gee, dan sê ek ook, ek is lief vir jou. As jy 'n gogga klasmaatjie is, dan moet jy asseblief vir my 'n mannetjie teken. Met 'n ronde sannie sirkellyfie, ja, en 'n been, en 'n been, en 'n arm, en 'n arm, en oogie, en neusie, ooh, en kyk of jy 'n mond reg kry. Jy moet probeer, as jy 'n visie klasmaatjie is, dan weet jy nou, jy het 'n kop en 'n lyf. Jy het twee sannie sirkels nodig. Een vir die kop, een vir die lyf. En die lyf se sannie sirkel is bietjie groter. En dan, hoeveel arms? Twee. Is my arms by my kop? Nee, tannie Amelia, jou arms is aan jou lyfie vas. Dan maak jy hierdie kante arm en daai kante arm en dan 'n linkerbeen en 'n regterbeen en 'n voet asseblief en handjies asseblief. Sal jy dit kan doen? Dis 'n slim plan. En dan maak jy 'n rooi mond, want mondjies is rooierig pinkerig, en jy maak, ek is lus vir blou oogies. Sien julle oogies lyk soos sannie sirkels. Ja, en my neusie lyk amper soos 'n streepie. Ek maak sommer vir hierdie een 'n perstreepie neusie. Sal jy probeer om so mannetjie te teken as jy in die visie klas is? En as jy al 'n groot papegaai is, dan kan jy mooi mannetjies teken. Jy moet vir my 'n verras, want ek kan nie so mooi soos julle teken nie. Julle teken al lippies en 'n mondjie wat lag en oogies. Dalk onthou jy om 'n wenkbrou te teken. En jou handjie het vingertjies aan. 5. Kyk bietjie of jy dit vir my kan doen. Dan as jy klaar op jou mooiste 'n mannetjie geteken het, dan is dit tyd om jou prentjie mooi te maak. As ek vir iemand wil sê ek is lief vir hom, dan gebruik ek 'n hartjie. So ek vat hierdie toiletrol. Mamma moet hom asseblief vir jou vat en druk hom daar. En druk hom daar, dat hy 'n puntjie maak, totdat hy soos 'n hartjie lyk. Ek het nog rooi verf hier by my huis gehad. Jy moet kyk wat se verf het jy nog by jou huis. Dan druk jy nou vir jou prentjie hartjies om jou mannetjie. Ek druk hulle nou so om. Al om die mannetjie. Jy moet hulle maak net soos jy wil. Hierdie is jou eie prentjie. En jy moet kies hoe jy hom wil maak, hoor. Hartjies al om hom. Kyk hoe mooi lyk dit. En dan gaan ek nou my prentjie in die sonnetjie sit, laat hy droog word. As hy droog is, kan mamma die name inskryf van almal vir wie jy lief is. Dan skryf sy daai name in die hartjies. Dit gaan mooi wees. Maak asseblief vir ons 'n baie mooi prentjie en stuur 'n foto, hoor.